So ek verloor absoluut moed as ek hoor iemand praat van ons gaan nêrens kan kom nie. Want dan is daar niks binne in jou wat bereid is om te beklei vir daardie voortbestaan van jou en jou mense nie. Ek raak moedeloos dat oud soldate nie die probleme en die gevare insien nie en allermins nie gaan kyk na wat is potensiële oplossings nie. Want vir elke probleem wat daar is, is daar 'n oplossing. Jy moet die oplossing gaan vind. Ons het dit reeds gedoen. Ons het 4 moontlike optredes wat ons moet doen om te verseker ons mense se voortbestaan is in plek en verseker. Maar dan moet mense reageer wanneer hulle gewaarsku word. So wanneer ek sê, hou jou voertuig se brandstoftank vol, hou hom vol, sodat jy kan ry as jy die woord kry om te ry. As jy nie daarna gaan luister nie, kan ek in elk geval niks doen nie. As jy beter weet as 'n klomp voormalige militêre ouens bymekaar, as wat ons ontleed het, wat ons beplan het, dan kan ons ook niks vir jou doen nie. Maar die kundigheid is saamgetrek om 'n oorleefbare plan daar te stel, waarbinne ons mense veilig kan wees. 'n Plan waarvan ek nie die details oor die lug noodwendig kan deel nie, maar 'n plan waarin ons 'n 100% vertroue het, is uitvoerbaar, kan gedoen word en kan heel wat lewens in die proses red.